Vrienden, hulle sê life is about choices. En so staan elkeen van môre voor keuses. Ek het so 'n paar dae gelede gelees dat 1500 voertuie deur die tolplaza per uur op pad na Durban toe was. So elkeen het 'n keuse gehad wat hulle met die lang paasnaweek sou doen. Ander om families te besoek, ander om net rustig by die huis te verkeer, ander om met vriende jolig te wees. Maar weet u, Jesus was ook voor 'n keuse gewees of hy vlug van wat met hom sou gebeur, of hy en sy disippels sal dan in afsondering wees, maar hy het gekies om sy lewe aan die kruis af te staan vir ons sondes. Dit vir my was die grootste keuse wat enigeen ooit kon gedoen het. Lukas sê, Vader, nie my wil nie, maar u wil. Wat is ons wil in ons lewens? Ons eie wil of God se wil? Mag die Here vir ons wysheid gee, dat ons sal leer dat hierdie lewe gaan nie oor ons nie, maar ook om die wil van die Vader te doen.